Goeiedag julle en welkom by vandag se oordeenking. Nou die skrywer en sanger Bono met sy band U2 skryf in 'n baie bekende liedjie van hulle. Skryf hulle die volgende woorde. Hy sê: I spoke with the tongue of angels. I've held the hand of a devil. It was warm in the night. It was cold as a stone. But I still haven't found what I'm looking for. En die hele liedjie gaan daaroor, dit gaan oor die kontrasterende idees, dat ek het alles gedoen wat reg is, ek het alles gedoen wat verkeerd is, ek het plesier gejaag, ek het geregtigheid nagejaag, maar steeds voel ek asof ek soek en soek en soek en ek kry net nie wat ek soek nie. As ek en jy eerlik is met onsself, is die mens se hele lewe eintlik 'n soektog, dis 'n soeke. Dis daardie ou gesegde van Augustinus wat praat van die realiteit dat God die mens vir homself gemaak het en dat die mens se hart rusteloos sal bly totdat dit rus in God vind. Elke dag, alles wat ek doen, plesier najag, goeie goed najag, dit is dat my hart rusteloos sal bly tot dit rus vind in God. Die Westminster Catechism se nommer 1 vraag vra: What is the chief end of man's life? Wat is die hoofdoel van die mens se lewe? En dit, die antwoord is, dit is om God te verheerlik en hom te aanbid ons hele lewe lank. En baie mense probeer regmaak, hulle probeer seermaak, hulle probeer fiks waar hulle seer gemaak het totdat ons nie tuis kom by God nie, sal ons aanhou soek, aanhou swerf, aanhou streef, aanhou huil, aanhou vra, aanhou plesier jag, totdat ons nie tuis kom by God nie. En ons raak gefrustreerd wanneer ons soek, maar ons kry nie. Wanneer ons soek en later uitvind, ons het te ver gaan soek, of ons het verkeerd gesoek, of wanneer ons soek en uitvind, alles was nog die heeltyd reg voor ons. Baie van die mense grootste verwyte en frustrasies het gekom as gevolg van hierdie verkeerde soeke. En dit is maklik, dit is baie maklik om God te blameer vir die lewe wat jy tans het. Maar eintlik weet jy nie wat is die lewe waarna jy soek nie. En eers wanneer jy kan verwoord, Here, dit is wat ek soek na, kan jy 'n call maak op die lewe wat jy het. Is jy vergenoegd met dit of is jy onvergenoegd met dit? Die verlore seun in die bekende storie in Lukas 15. Hy het gesoek, maar hy was nie seker waarna hy soek nie. Hy het vir sy pa gevra vir alles wat hom toekom. Hy het gaan explore, hy het gaan leef, hy het gaan geniet tot die lewe hom plat geslaan het en hy besef het hy het 'n pa, hy het 'n huis. Hy het te ver, baie ver, te seer en baie seer gaan soek vir wat nog altyd daar was. Liefde en aanvaarding by sy pa se huis. Daar was groot gejuig, daar was fees gevier, daar was blydskap oor 'n kind wat die pad terug huis toe gevind het, 'n kind wat ophou soek het en net kom wees het in sy vaderhuis. Vriende, vir my is dit 'n kerndeel van my verstaan van die koninkryk van God, dat dit vir verlore kinders 'n tuiste, 'n identiteit, 'n roeping gee. Dis 'n nuwe manier om na jouself te kyk. Dis 'n nuwe manier om na die wêreld van prestasie, van eer en skaamte te kyk. Hier in die koninkryk van God is daar blydskap en jy kan kom deel in daai blydskap. Jesus in sy gelykenis van die verborgde skat vertel hoe die man, ek is so mal oor die nuwe lewende vertaling as dit sê die man was oorstelp van blydskap oor dit wat hy gevind het, dat hy alles prys gegee het om daardie stuk grond te besit. Matteus 13 vers 44 lees in die Message vertaling lees dit die teks as volg, het sê: God's kingdom is like a treasure hidden in a field for years and then accidentally found by a trespasser. Hoor die volgende: The finder is ecstatic. What a find. And he proceeds to sell everything he owns to raise money and buy that field. The fielder is ecstatic. Is vir my die mooiste lyn van dit alles. Want wat sê dit? Dat ek en jy oorstelp van blydskap, oorstelp van vreugde kan wees om deel van God se koninkryk te wees. Ons hoef nie langer te soek nie.
Dat ons nie meer hoef te soek en te lieg en te bedrieg en seer te maak, seer te kry om 'n tydelike vorm van blydskap te beleef nie. Nee, dit was juis uit blydskap van wat hy gevind het, dat die man alles gaan verkoop het. Dis omdat hy oorgeloop het van die vreugde van wat hy gevind het, dat hy alles verkoop het. Hy het nie volle konteks gehad van hoe die res van die grond lyk nie. Dalk vol sinkgate, dalk harde grond, maar sy blydskap was so groot, dit het nie saak gemaak vir hom nie. Met hoeveel blydskap loop jy daagliks oor die feit dat God jou gevind het? Dat jy deel is van hierdie kosbare skat van die koninkryk van God? Daar's vele beskuldigings van nie gelowige mense dat Christene nie lyk of hulle veel vreugde het nie. En dit hoort nie so te wees nie julle. Veral as ons weet wat ons het, wat ons inheritance, wat ons erfporsie in die Here is. Veral nie as Paulus vanuit die tronk vir ons kan sê, wees bly in die Here. Juist omdat Paulus dalk die beste verstaan het wat die skat van die koninkryk vir ons lewens en ons stories beteken. Weereens kom Robert Capon se woorde, hy vra, how often have the unchurched found the gospel unattractive because of the joyless attitudes of those who profess to have found the hidden treasure of a lifetime. Hoeveel kere het mense nie die evangelie gemis omdat Christene sonder vreugde leef en praat van hierdie groot skat wat hulle gevind het nie. Mag dit nooit van ons gesê word dat ons die grootste geskenk het, maar nie bly is daaroor nie. Mag jy aanhou met blydskap sê, ek het gevind wat ek voorsoek, ek het gevind wat my hart na smag en nie soos Bono sê, I still haven't found what I'm looking for nie. Ek en jy het die grootste geskenk, die grootste skat het ons in Jesus gevind. Kom ons bid saam. Here God, mag nie een van ons se harte in die rigting draai wat sê ek het gaan soek, ek het plesier na gejaag, ek het geregtigheid na gejaag, maar ek het nog steeds nie gekry wat ek wou hê nie. Mag ons hoor wanneer Jesus sê die man het alles gaan verkoop, hy het nie konteks gehad van hoe die grond lyk nie, maar hy was so vol blydskap vir dit wat hy gevind het, dat hy alles gaan verkoop het. Mag ons oorloop van blydskap, sodat unchurched mense, nie gelowige mense, na ons kan kyk en sê, ek weet nie wat hy koninkryk van God behels nie, maar as ek kyk na die blydskap van wat daai mense gevind het, wil ek ook deel wees daarvan. In Jesus Christus se naam alleen. Amen.